ons praat een bykie oor die krag van die bloed. En vanavond gaan ons specifiek concentreer op die doringkroon van Jezus. En wat is die dieper betekenis van die doringkroon? En hoe kan ek dit gebruik als deel van mijn bescherming en als deel van die wapens wat ik heb om die vijand te oorwin? En ons gaan twee skrifte gebruik wat ons gaan bestuderen en een bykie na gaan kyk. En die een is in Hosea 2 vers 5 en 6, waar die woord van die Heere ons leer, hy trek een doringmuur, hy bou, letterlijk, hy bou een doringmuur rondom ons. En hy keer dat hierdie goed in ons gedagtes binnenkom. Daar is soveel goed wat dagelijks inkom en wat probeer om te verwoes en te vernietig. Het jy al ooit Survivor Africa gekyk? Of het jy al gesien as jagters in die veld gaan, dan bou hulle in die nacht as hulle oornag vir hulle self so meer van dorings wat hulle so rondom hulle pak in een cirkel. En dan oornag hulle binnen in die cirkel, sodat die leeuws en ongewenste elemente nie na by hulle kan kom nie. En is precies eintlik wat die woord nou hiervan praat, as hy Hosea 2 vers 5 en 6 van praat, en sê ek bou een muur rondom julle en ek beskerm julle eintlik daarin. Dis eintlik wat die woord vir ons daar sê. En nou is dit simbolies van die doringkroon van Jesus Christus. Want die doringkroon was ook een cirkel. En waar was die doringkroon? Dit was op sy hoof. Dit is die center van waar die meeste sonde begin. Jou gedagtes. Dit begin gewoonlik net as 'n gedagtekie, as 'n saaikie wat in jou gedagte gesaai word. En nou sê die Here, jy moet om jou gedagtes 'n doringmuur bou, 'n heining van doring, sodat die ongewenste elemente, daai leeu, wat eintlik in die woord praat van daai leeu as die brullende leeu, die duivel wat soos 'n brullende leeu rondloop om te kyk wie hy kan verslind. So hy kom nie om genadig te wees, daai leeu as hy inkom, hy kom as 'n verwoester. En die ding wat die duivel wil doen is hy wil lewens verwoes, hy wil huwelike verwoes, hy wil verhoudings verwoes, ouer-kind verhoudings, man-vrou verhoudings, hy wil familieverhoudings, vriendskapsverhoudings, wil hy verwoes. Hy kom in as 'n verwoester, nie om rond te snif en te kyk wat aangaan nie, maar om te verwoes. En as jy hierdie konsep kan verstaan, sal jy verstaan hoe belangrik dit is dat ek daai doring draad, daai doring heining om myself moet bou. Maar hy gaan verder, hy sê ek gaan, hy praat eintlik hier van Hosea se hoervrou, nê? En hy sê om haar sal ek 'n muur bou, sodat sy nie haar paaie kan vind nie, en sodat die verwoester nie by haar kan inkom nie, en dan sal sy teruggaan, en sy sal sê, ek het beter gehad by my eerste man, ek gaan terug na hom toe. So, as jy in 'n tight spot is, en jy het huweliksprobleme, of jy, jou man of jou vrou is besig om hulle oogies dwaal, hulle loop rond, is hierdie skrif, 'n skrif om te bid oor jou huweliksmaat, en om oor jou huweliksmaat daai muur te bou, en om jou huwelik, sit julle al twee in daai kring, en sê, Here, om my huwelik bou ek 'n doring heining, en die verwoester sal nie daar inkom nie. Hy sal nie die reg hê om te kom vat en te kom verwoes wat die Here gegeseen het nie. Daarom, bou daai muur om jou huwelik. Bou, as jy weet van iemand anders wie se huwelik in die moeilikheid is, vertel hulle. Bou, jy kan net enig iets maak. Jy kan sê my finansies. En ek bou daai muur, daai doring muur om my finansies. Ek bou doring muur om enige iets wat ek kan dink, wat in my denke gesetel is, enige aanval van die vyand wat in my denke kom, kan ek die beskerming van die doringkroon, wat 'n doring muur word, afbid oor my huwelik. En nou sê Openbaring 12 vers 11 vir ons, mos baie mooi, hy sê, hulle het oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. En daarom is het belangrik dat ek die woord van die Here moet bid. Ek moet nie my eie gebede bid, ek moet die woord van die Here bid. So as jy effektief wil bid oor jou huwelik, oor verhoudinge, oor finansies, wat dit ook al is, wat jy in daai doringsirkel wil sit,
Bely hierdie woord in Hosea 2 vers 5 en 6 hardop. Bid daai woord oor jou huwelik, bid dit oor jou omstandighede, bid dit oor 'n siekte toestand, bid dit oor wat ook al jy dit wil bid. En doen dit hardop en jy gaan sien die krag van die woord, want daar's krag in die bloed van die lam. Daar's krag wanneer die Here se woord hardop bely word. Dis dan wanneer ons sterk word in ons gees. En as ons begin om hierdie doringheining te bou, waar die vyand nie kan inkom nie, en dis ons beskerming, dis ons, dit maak ons toe, dit hou ons veilig. Want gewoonlik binne in daai kring maak hulle ook 'n vuur, né? Want is in hierdie vuur kring waarin ons die beskerming en die verlossing van die Here beleef. So ek wil jy moet 'n bietjie gaan dink oor goed wat in jou denke kan ontstaan. Goed waarop jy 'n muur kan bou, 'n doringmuur en praat 'n bietjie in jou groepie daaroor. En dan begin 'n ou bid oor hierdie goed en 'n ou begin in jou gees daai doringmuur bou en jy gaan sien hoe die Here regtig jou beskerming is, want die prys is klaar betaal toe hy aan Golgotha gesterf het en daai doringkroon op sy hoof gesit is, het die Here die prys klaar betaal vir jou huwelik, vir jou verhoudinge, vir enige iets wat op jou pad kom waar die verwoester wil inkom.